you could only hear His voice, you would hear the Lord rejoice, rejoicing over you with singing. Goeiedag kruiskyk-kykers, familie en vriende by die huis. Baie welkom weer eens. Kuier jy saam met my, Wian, en ook in hierdie ateljee vandag saam met my is Zandro Griffiths. Zandro, jy mag ons kykers daar groet en daar die kamera wat vir jou so mooi kyk. Hallo kykers, hallo familie, hallo vriende. Het is vir my so groot voorreg vandag, Wian, Ja. om hier te wees en om te kan gesels oor die dinge van die Here. Amen. Amen. Zandro, die Here het jou geroep vir 'n tyd soos hierdie. Wow. En weet jy wat? Hierdie is nie per toeval dat jy saam met ons kykers en ons jong mense, ons ouer garde sal deel vandag nie. Dit was deel van God se plan wat jy hier is vandag. Amen. Maar kom ons kop hierdie program af, Zandro, en kykers by die huis op die regte manier. Amen. Jesus het vir ons geleer om te bid. Yes. Kom ons sluit die oogies daar waar jy is. Dankie liewe Vader vir hierdie program, Here. Dankie dat U ons hoor uit die troonkamer van die hemel, Vader. Here, laat hierdie hemel lewe ook nou daal in een en elke mens se hart, Vader. Here, rus ons toe met die Heilige Gees, Vader. Here, dat ons nie enige iets hier sal doen uit ons vlees uit nie, Vader. Want U is 'n geestesmens en ons kan U nie beïndruk met enige mooi woorde nie, Vader. Maar dankie, Here, dat die wat hierna sal luister, my God, dat hulle ook bewus sal word, opgevoed sal word, Jesus, en ook ingelig sal wees. Yes. Ek bid en ek vra seëninge op elke liewe kyker, elke mens, elke ouer, elke mamma by die huis wat na my kyk. Ek bid en ek vra U seëninge toe op hulle lewens ook. Yes. Ek gee hierdie program nou oor aan U in Jesus se naam. Amen. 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 Zandro, ek is seker jy het baie om te deel met ons kykers vandag. Maar eerstens wil ek hê jy moet vir ons kykers by die huis en daar jou kameraatjie daar, jy moet na hulle kyk en vir hulle vertel, en vir my ook, wie is jy? So, my naam is Zandro Griffiths. Ek kom al die pad uit St. Helena Bay, groot geraak, gebore in Vredenburg. Ek bevind myself nou hier in Gordons Bay, want ek het my blommetjie kom pluk hierdie kant van die wêreld. Ja, so ek was 9 jaar oud ek my hart vir die Here gee en ek is nou 41. So Wow. Jy moet maar nou self uitwerk hoe lank ek nou al by die Here is. Moenie my verkeerd verstaan nie. Ek het geval, ek het 'n tiener geraak, bietjie van die pad af, maar ek het teruggekom en ons gaan 'n bietjie meer gesels oor daai pad waar ek was. Ek glo alles gebeur met 'n doel en 'n rede. Romans 8:28 says, all things work together for the good to those who love the Lord and are called according to His purpose. Yes. So all things work together for the good, even the detours. Even the detours. Amen. Yes. Al gaan jy van die pad af, die Here bereid 'n manier om jou weer te roep na Hom. Amen. Ja, soos hy my ook teruggebring het in die wêreld, uit die wêreld uit gehaal het, en na sy lig te gebring, so het hy dit ook gedoen vir my broer hier, Zandro, om hom weer terug te bring na sy roeping toe. Yes. Zandro, ek weet jy is ook bedien ook die woord, jy is lief vir musiek, Yes. jy maak ook musiek, Yes. jy was ook deel van 'n groot musiekgroep in ons land gewees. Vertel vir ons, hoe het jy die Here ervaar met hierdie musiek? Want daar is musiek wat gemaak word elke dag. Ons woorde uit ons mond, het jy vir my nou die dag gesê, dit is soos musiek. Jou gelag is soos musiek. Daar is ook die musiek waarvan ons bewus moet wees, Zandro, van die wêreld en die geluid en die klank wat dit afgee vir die oor. Dan is daar die musiek wat jy hoor van die Here.
Yes. Vertel vir ons so 'n bietjie van jou musieklewe en wat jy ervaar het in hierdie lewe. En jy bedien ook, as ek reg is, het jy die youth ministry of youth pastor was jy gewees by The Bay Church, is ek reg? Nee, die youth pastor nie. So ek was deel van die worship team. Van die worship team, ek was een van die worship leaders gewees in the Bay Christian Family Church. Yes. Ek binnekort gaan ek weer terug. Maar ek moes vir 'n tyd afstap, want baie keer raak jy so besig met die dinge van die Here dat jy vergeet van die Here van die dinge. Amen. Ek het nou net met iemand gepraat op pad hiernatoe en ek sê vir hom, weet jy, baie keer dan praat ons so baie van die Here, ons praat meer van hom as wat ons met hom praat. Dit is die waarheid wat jy daar sê. Dit moet nie gebeur nie. Hy's nommer 1, hy's 'n jaloerse God. En selfs sy eie werk wat ons doen vir hom, moet glad ook in die pad staan van die verhouding wat ons het met hom nie. Dis baie goeie en diep woorde en dit is so waar. Ja, so ek het groot geraak in die kerk. My pa se pastoor, my ouma en my oupa van my pa se kant af was evangelistiese mense. Hulle het die werke van die Here verkondig. Ek het my oë oopgemaak en al wat ek gesien het was kerk. Ja. En ek het toe drums gespeel, tromme gespeel in die kerk as 'n klein seentjie van seker so 10 jaar of 12 af. Ek was 5 jaar oud toe ek met my paale begin travel het. My paale het 'n groep gehad met die naam Griffiths Brothers wat my van is. Hulle is 5 broers, 5 of ek mag nou onder korreksie praat. Ek wil nou nie te veel tyd gee aan die dink storie nie van hoeveel hulle is nie, maar ek dink hulle is 5. Okay. En hulle was genoem die Griffiths Brothers. Ek het saam met hulle getravel, 5 jaar oud. En 2 items gedoen, 2 songs gedoen. So ek ken die stage lewe al van kleins af. Ja. En soos ek sê, ek het in die kerk dromme gespeel. Ek het so nou en dan het ek items gedoen in die kerk en so. Ja. En toe kom ons nou 'n tyd waar ek nou voorgestel word aan wêreldse musiek. Yes. Jy weet, jou hip-hop, jou R&B, hierdie tipe goed. Weet jy, as ek tyd kon terugdraai, dan sou ek dit nooit wou ontmoet het in my lewe nie. Daai musiek nie. As dit for lack of better words. Ja. Maar God het 'n rede gehad hoekom hy dit toegelaat het. Ja. Want daai het vir my access gegee tot in daai industrie. Ja. Ja. En ek moes in daai industrie self gaan om dit self te experience. Yes. Om die demonic kant van dit te kon sien en ervaar. Ja. En daai pad lyk, ek sê altyd, die duiwel kom nie met die horings na jou toe nie. Hy kom so mooi voor soos daglig. Ja. Kom hy na jou toe. Hy kom in die mooiste vorms voor. Ja. En hy kom met hierdie promises wat reël lyk. Ja. Vertel ons so 'n bietjie van daai wêreld en wat jy daar beleef het en hoe ons kykers by die huis ook kan weet van hierdie dinge, Zandro, en wat jy ervaar het. Jy het nou die dag so 'n bietjie met my gedeel daaroor en dit was so interessant vir my gewees wat jy met my gedeel het oor hierdie musiek en selfs hoe die Here julle groepnaam gegee het en die tekens van die groepnaam, hoe dit alles deel van demoniese magte was. Wat die duiwel vir ons gegee het. Wat die duiwel vir hulle gegee het. Ja. Dit het reg geklink op daardie oomblikke. Yes. Maar agterna het jy besef dat dit is nie van God af nie. Dit het letterlik soos 'n cult begin voel. Vertel vir ons. Kyk as weet jy en ons het teens agtergekom dit ons het begin as CBZ. Clayton, Vernie en Zandro. Ja. En dit was my broer Clayton, 'n vriend van ons Vernie, wat dank die Here vandag
worship. Hy's 'n worshipper vandag. Amen. My broer Clayton, hy's lief vir die Here. Hy sit in Qatar met sy vrou en sy seentjie. En dan was nou ek en ons het daar begin. Dit was baie innocent geweest. Ons het die musiek gedoen vir die passie en die liefde vir musiek, omdat ons in 'n musikale familie groot geraak het. En ek het oor see gegaan, ek het in 'n visual en audio studio gaan werk in Londen. Ek het teruggekom en ons het weer toe begin musiek doen, maar nog steeds wêreldsmusiek. En ons het toe Major Players begin. Ja. Nou van CVZ af, CVZ was baie innocent. Major Players het van die innocence het 'n bietjie weggegaan, so dit was baie, as ek dit nou mag noem, baie sexual en baie daai tipe van goed het begin betrokke raak. Yes. In toe ons Major Players was, ons woorde wat ons gebruik het in ons lirieke en goed. En ons kon sien later hoe lyk vir my hoe erger jy raak, hoe meer jy van jou innocence verloor, lyk hoe meer famous raak jy. Want dit is asof mense dit wil hoor. Hulle wil hierdie lelike goed wil hulle hoor. Ja. Want onthou, Satan kan fame gee. As Satan vir Jesus versoek het en gesê het, ek kan jou alles hierdie goed gee. Jesus het vir hom gesê, jy lieg, jy kan nie vir my die goed gee nie. Jesus het geweet hy kan dit doen. Yes, maar Jesus het hom gecounter met die woord. Ja, sê. En anyways, ons was toe genoem, ons het onsself genoem Major Players. Nou as jy dink aan Major Players, daar's twee kante aan dit. Major Players, ons het dit gesien as die lewe as 'n game. Reg? So ons is major players in hierdie game, maar 'n player is ook iemand wat unfaithful is teenoor 'n meisie. Yes. So jy play met al die vroumense, you know? En so ons het al twee daai kante gesien. Ja. Ons is 'n major player in die industrie, in die music industry, in die lewe en onder vroumense. Ja. En ons het glad 'n sign gehad wat ons met ons hande gemaak het. So, Major en P. MP, Major Players. En mense het hulle vereenselwig met jou, het jy vir my gesê, Jo. met julle. Hulle wil ook soos julle. Hulle wou deel wees van hierdie major player groep. Jy weet, soos wat mense vandag sê, jou fanbase. Nou, jy sien dit in vandag se lewe. Hierdie tipe artist, hulle het 'n fanbase en dan word hulle fanbase 'n naam gegee. Ek wil jy moet vir ons sê iets wat vir my so getref het, wat jy aan my genoem het nou die dag met ons koffiedate. Ek wil daar ook aanraak ons koffiedate with Jesus. Yes. Maar nietemin, iets wat jy my genoem het, Zandro, was jou woorde wat gespreek word, show me that you love me, het jy gesê, die woorde van, wie sing het, Neo, die woorde wat gespreek word deur hierdie artists, wat dit uitlok. Ja. Jy het dit aan my genoem. So dit is nou nie hy nie. Ek hou nie eintlik daarvan om die name te noem van die artist of so nie, want dit voel altyd vir my, ek gooi 'n klip, ek probeer daai vir my, maar daar's 'n song wat baie mense ken, Baby, you should let me love you. Ja. Nee? Let me be the one to give you everything you want and need. Ja. Hoor net hy woorde. Baby, you should let me love you. Let me be the one to give you everything you need. Nee? Yes. Dit klink mooi, dit klink innocent. Maar as jy verder dink, en dit is hoe die duiwel werk, hoe sy strategie werk. As jy verder dink, imagine, jy's 'n getroude vrou, en jy luister nou na hierdie song, of iemand kom stuur hierdie song vir jou, 'n ander man stuur hierdie song vir jou, you should let, ek gaan nou die emphasis sit op me, you should let me love you. Let me be the one to give you everything you need. I don't care about your husband. I don't care about that boyfriend you're having now. Let me be the one to give you everything you need. Nou hoor jy iets anders in hy song.
So dit is nie so seer die gevloekery altyd in 'n song nie. Jy moet so vigilant wees, want Satan, hy weet hoe. Ek sê jou, hy weet hoe. Satan soek nie meer, Satan soek nie, hy soek nie, ek praat uit experience uit. Ek kan hierdie goed noem, want I was there, I won the t-shirt, I threw it away. Amen. I was there. Amen, Zendro. So, Satan gaan nie wag vir 'n oop deur in ons tyd waar ons nou leef nie. Ja. Hy wag net vir 'n kraakie. Nie eens meer 'n oop venstertjie nie. Hy soek net 'n skreefietjie. 'n skreefietjie en hy kom. Wees versigtig na die Baie musiek versigtig. wanneer jy luister. Luister na die woorde. Baby, you should let me love you. Maar jy behoort aan iemand anders. Yes. Jy is iemand anders se vrou. Yes. Jy is iemand anders se man. So wat ek wil sê is oor dit is, jy kan dink dis innocent, but if it doesn't align with the word, leave it. Daar is songs wat mooi is, wat jy by jou troudag kan speel, wat jy vir jou vrou kan sing, daar is. Maar dit wil ook nie sê, gaan luister na al die songs van die artist nie. Want hulle loe jou baie keer so. Ek weet waarvan ek praat. Ek was daar. Ek het stages gedeel met hierdie groot name. Ja. Ek en my broers. Ja. En ons het backstage met hierdie ouens gesit. Dis 'n ander lifestyle. Nog 'n ding wat ek wil sê vir die kykers daar buite, jong mense veral, wat vandag sien ek dis soos 'n virus wat versprei onder ons jong mense met hierdie Afrikaanse rap en goed, en dit raak net al hoe erger en hulle worry net nie meer wat hulle sê en hoe hulle dit sê en hulle leefstyl en goed. I want to tell you this, my brother, my sister. Ek wil julle dit sê, wie belangstel in hierdie musiekbedryf en luister na hierdie tipe goed. Be true to yourself. Jy kom uit 'n goeie huis uit. Yes. Dan gaan doen jy goed wat glad nie saamstem met hoe jy groot gemaak was nie. Amen. Ek stem saam met wat jy daar sê. Be true to yourself. Ek kan het ook herhaal, Zendro. En weet jy wat? Dankie dat jy gekom het, Zendro, en ons kykers en ons jong mense 'n bietjie meer bewus maak van hierdie tipe dinge. Want ek het ook opgelet en ook ervaar dat mense raak meer weerloos, vreesloos vir hierdie tipe woorde, en hoe meer aggressief hulle voorkom, hoe meer likes kry hulle, hoe meer fans kry hulle. Mense hang aan hulle lippe. Maar hierdie goed is alles van die af. Dit is. Dit is die waarheid, Zendro. En ek is so dankbaar vir jou lewe wat die Here gered het, Zendro, en deur jou word daar baie ander mense ook blootgestel aan hierdie tipe dinge waaruit jy kom. Yes. Ek en Zendro, ek het hom ontmoet op Radio Disa, ek het ingestaan vir my kollega Raymond Kameneth en hulle het 'n coffee date with Jesus. En ek het daardie gesprek so geniet en ek het onmiddellik ervaar dat hierdie is 'n persoon wat getransformeer is, wat sy lewe nie maklik was nie, en hy het ook 'n agtergrond, maar die Here het alles kom nuut maak in sy lewe. En dit is hoekom ek onmiddellik, ek en hy het toe onmiddellik mekaar se nommers uitgeruil, ons het ontmoet, en Zendro het my meer vertel van die music ministry. Hy is ook baie lief vir die Here, hy sing ook graag vir die Here, in sy stille tyd verkeer hy baie alleen met die Here, en Zendro, iets wat by my sal bly vandag, wat jy vir my en vir die kykers genoem het, moenie dat jy meer van Jesus praat, as wat jy hom ken nie, en as wat jy met hom conversation het nie. Moenie meer van hom praat nie, maar praat met hom, het jy genoem. Ja, so, praat meer met hom. Met hom, dit sal alle dinge oortref, want het gaan oor jou verhouding. Dankie dat jy daar mooi herinner het vandag vir my en vir die kykers. Zendro, jou familie by die huis in St. Helena Bay, sien ook wat jy doen vir die Here, en selfs jou broer in Qatar, en jou vrou en jou kinders. Maar hou aan met hierdie werk wat jy doen, Zendro. Die Here het jou lief, en hy het ook 'n plan met jou lewe. Hy het jou uit daardie duisternis uitgehaal. En soos hy vir jou uitgehaal het, Zendro, kan hy 'n kyker by die huis uithaal, uit die duisternis uit, wat luister na hierdie afskuwelike musiek,
en dink dit is mooi, dit word nie gevloek nie. Ag, what is wrong with it? Sê die wêreld. What is wrong with it? Ek wil sê, maak seker dat wat jy in jou huis in toelaat en in jou kar in toelaat, maak seker dat dit in lyn is met die woord. Amen. Want ons het gates. Jou oë is 'n gate. It's a gateway to your Yes, it's a gateway to your soul. Amen. Your soul is your mind, your will and your emotions. En as jou gateway dit affekteer, jy kan faith comes by hearing the word of God. Is deel daarvan, ja. But why does the scripture say faith comes by hearing en dan stop hy net daar? En dan sê hearing the word of God. Because faith can come by hearing whatever you listen to and whatever you Yes, you start to believe what you're listening to. You are what you eat. Dis die waarheid. Yeah, and I'm talking spiritually. You are what you eat. Wat eet jy? Yes, exactly. So Wat 'n musiek eet jy? ek het as 'n jong seentjie horror movies gekyk. Ek kan nie meer onthou hoe lank terug het ek kyk nie eens meer TV nie. Dit al wat ek kyk as dit met God in lyn met God se woord is, dis wat ek kyk. Dis wat ek luister. Amen. Nou en dan kom temptations. I'm not perfect. Don't get me wrong. I'm only human. I'm only human, but say I'm that not going to use this as an excuse. I'm not going to use that as an excuse. I'm just going to realign myself and tell myself, hey, hoekom luister jy nou weer na daai song? Whoa. Yeah, we get tempted every day because we are in this world, but we're not of it. Amen. Zandro? So it's so important. I just want to say this. So it's so important to be mindful of Christ. It's so important to be mindful of Him. It's so important to be aware of His presence daily. That's why the scripture says, pray without ceasing. Jy loop, jy bid. Jy sit, jy bid. Wat het David bedoel toe hy sê, I want to dwell in the house of the Lord? It's actually, I want to dwell in the presence of the Lord. Yes. All the days of my life, to behold the beauty of the Lord, Amen. To inquire in His temple, the temple of the Lord. Daar is by gunsteling liedjie, Maranatha Music sing hom. Wow. One thing that I have desired is to be in the presence of the Lord. Amen. En dit is wat ek en Zandro doen. Zandro, ek kan sien jy is 'n blessing vir my. Jy is 'n blessing vir ons kykers. Amen. Ek is so dankbaar jy het gekom. Zandro, bemoedig ons kykers met die laaste minuut met 'n woord of met 'n musieksnit wat jy net vir iemand wil sing om net die stem van die Here te hoor. Zandro, die Here is baie lief vir jou, my broer, en ek ervaar dit. Die kennis wat hy vir jou gegee het, oortref die kennis van die wêreld. Amen. Ja, want kennis van God bring lewe na 'n mens toe, dit verlig 'n mens. Amen. En ek sê dankie vir die Here. Dankie Here. Jy mag maar enigiets sê of doen of sing vir ons kykers, maar hy's net 'n versie of twee. Nou wat jy sê sing, dis 'n song wat nou deesdae baie op my hart is dis 'n ou song. Maar dit is waar my hart nou op die oomblik is. En is 'n song van Ron Kenoly. Yes. I will come and bow down at your feet, Lord Jesus. Yes, Lord. In your presence there is fullness of joy. Yes, Lord. There is nothing, there is no one who compares with you. I take pleasure in worshiping. I take pleasure in worshiping. I take pleasure in worshiping you, Lord. Praise die Here. Wow, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Ek voel en ek ervaar die krag en die anointing van die Here. O, die Here het jou geseën, my broer.
Maar ek dank U God Thank you, Jesus. dat jy hom toelaat om deur jou en in jou te werk. Jy sing skoons dat die trane in my oë uitloop. Dit is die liefde van die Here. Dit is hoe lief God jou het. Dat hy Zandro hier plaas vandag en my hier plaas ook om sy verteenwoordiger te wees, om jou bewus te maak van die musiek en van die lewe. Ja, Here, ons kan nie net dit vir onsself hou nie. Ons moet dit deel met ons medemens. Zandro sluit vir ons af met gebed en dan gaan ons groet. Father God, we thank you. We are so grateful for your presence. What can we be without you, Lord Jesus? Yes, Lord. Father, I pray now that whatever we spoke about, Lord Jesus, I know your presence was in it. Yes, Your Lord. word was in it, Lord Jesus. And I know, Father, that there is someone out there that is being touched by your presence, your Holy Spirit. Father, and I thank you now, Father, for a life that's being changed Yes, Lord. from bad to good. Yes, Lord. Father, I thank you now, Lord Jesus, Yes, Heavenly Father. that someone is stepping out of darkness right now and coming to the light, getting to know you personally, Lord Jesus. Yes, I Lord. thank you, Father. Father, and I bless your name, Lord Jesus. Holy Spirit, I want to thank you for my brother Vian. Thank you for the blessing that he is. Thank you for this whole setup. Thank you, Lord, that you're using this as a vehicle for your glory, Lord Jesus. Yes, Lord. There is healing that is coming through this. Yes, Lord. There is bondage being broken through Yes, Lord. this vehicle, Lord Jesus. Yes, Lord. It is only the anointing that breaks, it destroys the yoke. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. And we thank you, Lord Jesus. You are more real than what we are seeing here right now. You are more real. What Yes, we Lord. are feeling and what we are experiencing, this is what is real to us, Lord Jesus. And we thank you. We are grateful for your presence, Lord Jesus. I love you. I adore you. And I ask you now, Lord Jesus, to bless the listener that is listening right now. Yes, Lord. Renewal in their hearts in the name of Jesus. And only you can do it. Yeah. And I thank you for that in the mighty name of Jesus. Amen. Amen en amen. Baie dankie, Zandro. Kyk as by die huis, ek groet jy in daardie mooi oorwinningsnaam van ons koning Here Jesus Christus. Tot 'n volgende keer net hier saam met my Vian in jou program The Heart of God. Zandro, sê totsiens vir ons kykers. Bye bye. Mooi bly. Totsiens. He will rejoice over you. He will rejoice over you. If you could only hear his voice, you would hear